basa at sy spyt at sy broe al sy gryp kan ons voel ons moere tyd en sy mond kyk ek is skepper as 'n blyk kap uit van 'n smyt tyd is by tyd live zit er toe met Mr. Zip. Jy skep saam met Mr. Zip. Jy kan my hashtag, jy kan my tag, like, subscribe, kom in my, check my uit op my YouTube, even Facebook, as jy WhatsApp het, check my uit op my WhatsApp, nie vergeet op die likes, kom en subscribe het, slag die notification button, ek is hier sa die studio in, saam met Ryan en saam met Dian, check ons uit, kijk hier Ryan, sê vir ons wat mense en Dian vir haar so waar is, wat julle doen en waar vir ons julle kies. Ek as Ryan, my naam is Kiksi, ek ben Dian, ek is saam sa Gama Jesus, perguiting ba sa Islika, Islika, uso sa amin na nunguso sa, ay gusto ko rin na sana mas kapatid sa amin, kasi kaya, lang ibaso, Magsagay siya ang kamaangkap, Azay, Diyan, Kondisyon Menam, Hindi kayo man, Itlas, Hindi kayo man, Ilangs niya, Lisos Mr. Zip. Jy kan my uitcheck, jy kan my likes, comment, subscribe, ons my wat sy het, check my kant uit, check vir jou wat sy steek, dek het, die sy ook hulle naam wat speel in die background, maar hulle het het nou wees laat van die begin af, so, as jy nie naam op jou, replay vir ons en so, which means, dat kan jy looks maar sien, as jy mense. Wat is niet van jullie? Waar kan die mensen van jullie nou? Die mensen is honger voor die goedes, die mensen zoeken die goedes eigenlijk. Hij zegt wat jullie wil luisteren naar. So, om voor jullie te krijgen, ja, is een beetje complicated voor jullie. So, als jullie kan voor jullie zeggen, nee, als dat nog iets dit is van jullie wat jullie kan verwachten, misschien is daar een Facebook page of een YouTube page wat jullie gaan openmaken, so, waarop gaat het is. So. Nou, eerste ding waar hulle soek op is op TikTok, ja. Dian. Hy sê man. Hy sê eerste ding wat ons wil doen, maar wat ek wil gesê het, ons wil eerst gestart met ons music. Like ons op music begin maak, voor ons nou so video's skiet en hy so ons begin het, ons het so ver gekom. Maar die keer as julle wil soek, ons op YouTube,
op TikTok. Ja, als je video's kan gaan, en op Facebook. Ja, is het. Like zijn hoeveel, hoe beter. So hij is daar maar step in die game. So hij wys maar net, julle dedication is real. Sien, so ek like sy. So julle was nou hier saam Ryan en saam met Dian in die studio saam met Mr. Zip. Sy skep se. Moenie vergeet om te kom en like en te subscribe. Swat die notification button. Laat Geeks en Hitless. Laat Geeks en Hitless. Soos dit sê.